Goeiedag. Ek is Janet van Aruka Wellness Academy. Ek is hier vandag om julle te vertel van hoekom dit belangrik is dat die plekkie waartoe jy gaan om mooi te word of om slim te word, geakkrediteer is. Dit is baie belangrik vir 'n skoonheidsterapeut om goeie opleiding te kry. Die rede daarvoor is daar kan baie dinge verkeerd gaan. En wanneer dinge verkeerd gaan, is daar baie dinge wat gebeur wat eintlik 'n mens in diep moeilikheid kan laat beland. Daar is eerstens 'n risiko vir die kliënt. Die kliënt kan behandeling kry wat nie korrek is nie, wat beteken die verkeerde prosedure is gevolg. Dit kan selfs maak dat 'n kliënt fisies seer kry. Jy kan byvoorbeeld 'n elektriese masjien gebruik en hy brand jou kliënt en dan kan sy jou regtig dagvaar. So mens moet mooi kyk na dinge wat belangrik is. En wat belangrik is, is om opleiding te kry by 'n plek wat geakkrediteer is. Wanneer 'n skool geakkrediteer is, beskerm dit jou deur seker te maak dat al die wettige aspekte in plek is. So jy gaan versekering kan uitneem as 'n kliënt sou seer kry en dan kan jy, die Engelse mense noem dit public liability, dan kan jy byvoorbeeld van public liability eis om die kliënt te help om gesond te word. 'n Ander belangrike eienskap om te weet is, as jy die regte opleiding gekry het, weet jy, jy gaan die regte behandeling vir jou kliënt gee. Jy gaan jou kliënt korrek hanteer, die korrekte produkte op haar vel gebruik, sy vel. Jy gaan maatreëls in plek hê wat jouself ook beskerm sodat jy nie beserings opdoen nie. En dit gaan vir jou kliënte wys dat jy werklik omgee en na hulle belange omsien. Dit gaan ook jou professionele reputasie beskerm. En wanneer mense goed praat van jou, vertel hulle net vir hulle naby sirkel, maar wanneer hulle sleg praat, dan vertel hulle vir almal, want hulle wil die mense beskerm. So moet jy jouself beskerm. Maak seker dat waar jy ook al gaan vir opleiding, hulle geakkrediteer is. Jy kan byvoorbeeld by Services SETA op hulle webtuiste gaan kyk en dan gaan soek jy die skool waar jy jou opleiding wil gaan doen. As dit internasionaal is, daar's verskillende plekke soos ITEC. Jy kan ITEC World Online gaan besoek of selfs CIDESCO om seker te maak dat die skool wel geakkrediteer is. En gaan soek die plekkie, maak seker dat jy veilig as kliënt is om te weet dat die persoon wat aan jou werk regtig gekwalifiseerd is om na jou belange om te sien.